Shane, so baie dankie vir hierdie. Okay, so ek wil julle gou vandag baie kortliks verduidelik wat die verskil is tussen jou eie digitale besigheid en 'n piramide skema. Baie kortliks verduidelik. Die besigheid wat ek doen, ek het my eie digitale besigheid. Die wêreld is besig om totaal en al digitaal te draai. Ek was daai tech dummy. Ek het nie geweet wat ek doen nie, maar ek het gesê ja, ek gaan my lewe verander. Ja, ek gaan leer. Ja, ek gaan my finansies verander. So die besigheid wat ek doen, verdien ek 'n 100% wins op 'n digitale produk. OK, piramide skema. Dit is waar jy 10, 20, 30% kommissies kry en dan het jy hierdie ou hier bo en dan onder hom is trappies. Soos ting, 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 né? So vir jou om daar bo uit te kom, moet jy trappies klim. Jy moet mense onder jou werf en elke keer dan klim jy nou 'n bietjie hoër. En jy kry net 'n sekere persentasie. Jy kry nooit 100% nie. Maar die ou wat hier bo sit, kry goeie geld, maar dan moet jy ook vroeg genoeg ingeklim het. Jy moet nou nie hier onder begin nie, want dan gaan jy jou geld verloor. So, dit is die kort en die lank van digitale besigheid en 'n piramide skema. Bietjie wins of 100% wins. Ek het die 100% wins gekies. Vir enige iemand wat wil leer hoe om aanlyn geld te maak en die 100% wins kies, jy is op die regte plek. Skryf net vir my 100% hieronder en ek gaan vir jou ook wys hoe. Lekker dag!